Lekker, goeienaand julle. Ons is dankbaar dat julle hier so is, genuine. Pinkster is so lekker. Ek sit nou hier en wonder, hoekom het ons ooit vanaand besluit ons gesels oor die antichrist? Plaas gesels ons net oor die Heilige Gees. Dis 'n baie lekkerder topic. En ons kan nog steeds, ek het gloede hier waar ek is. Ek voel soos 'n vrou in menopause, kies julle. Wat is dit, ek voel op die oomblik. Dit is maar wat gebeur as die Heilige Gees oor my kom, ek word lekker warm. Ek het rarig net toe ons begin worship het, het ek gehoor hoe Heilige Gees vir my sê, dat het so belangrik is vir ons, wanneer ons hier by die aande by mekaar kom, dat die rede hoekom ons hier so sal wees, nooit die worship sal jaag nie. Hoor julle wat ek sê? Dat ons nooit voorbij die worship wil jaag nie. Ons kan baie makkelijk so honger wees vir die knowledge, dat ons, we are so hungry for the knowledge, that we miss the knowledge of Him. Hoor julle wat ek sê? Die fariseers het vol skrifkennis gelewe, and they missed Him when He stood before Him. Jezus julle, ek wil nie die woord van God so goed ken, en dan staan Jesus voor my, en dan mis ek om nie. Weet jy, dit is moontlik, die fariseers het het beleef. Recht deur die wereld is daar hier die touwtrekkerij rondom, weet jy dat mense nog steeds eet van die boom van kennis en goed en kwaad, en dat hulle dit meer en hoër ag as die boom van die lewe. Jesus is die boom van die lewe, ons moet van hom eet. So moet nie hierna toe kom, omdat jou hartsbegeerte is om ryk te word in knowledge nie. Jou hartsbegeerte moet wees dat alles wat ons hier doen jou nader bring in Jesus. Dis waar dit moet gaan. En ek het rarig net ervaar hoe Heilige Gees my net kom, net so vannacht aan die bekkerik rondom dit, rondom net waar dit gaan. It's about Him, it's not about the knowledge. Dit gaan nie oor die kennis wat ons vanavond deel nie, dit gaan alles oor wie Jesus is. En Pastor Thys het so'n mooi ding gesê, daarachter, ons praat vanavond oor die antichrist. En hy het so mooi gesê, Jesus wil hê ons moet goed weet van die antichrist. Dis hoekom dit in die Bybel staan. As hy dit nie wou gehad het nie, sou hy dit nie in die Bybel gesit het nie. Maar hierdie moet ons ook weet, daar is net sekere goed wat hy gesê het oor die antichrist, wat in die Bybel staan. So ons kan ook net sê wat hy gesê het. Ons kan ook net sê wat in die woord staan. En ek dink dit is ook belangrik. Maar ja, ons is bly julle is hier so. En ek hoop julle is excited. Ons gaan so 'n bietjie gesels oor die antichrist. Ek vertrou dat julle 'n goeie diens gehad het vanoggend hier, vir die vele wat hier so was. Ek hoor daarom 'n paar amens. Ons het rarig 'n lekker diens gehad in Groblersdal. Ons was vanoggend 43 mense gewees. That's awesome. Ja. Van 28 af na 43 toe, is great, en Heilige Gees was rarig daar. Soos, ons het nie gewonder of hy daar is nie, hy was rarig daar gewees. Het was rarig net amazing, en die prophetic het so mooi geloop, nie die pathetic nie, die prophetic, het so mooi geloop, volgens. My pronunciation kan dit baie keer dodgy klink, is nie pathetic nie, het is prophetic. Anyway, pastore, hoe lyk het? Lekker, julle, alright, gaan het goed? Sê maar hallo vir die mense, maak of julle extroverte is. Hallo julle. Gaan het goed met julle? Great. Ek gaan vir hulle weer gee. Hallo, sê hallo. Hallo julle, ek hoop het gaan goed met julle. Hallo mense. Kom julle achter, niemand wil praat oor die antichrist nie. Kom julle achter. Dit is so funny, dit laat my dink aan toe ek nog op skool was, en klim ek in die kar, en vraag my ma of my, hoe was my dag? Lekker. Nee. Ja, en, hoekom was het lekker? Dit was lekker. Huh? Wie van die ma's experience dit vandag nog? Ja, dit was net, dis hoe ek was. Ja, nou is hulle soos, hallo, hallo. Lekker. Ja, so, ons gaan so 'n bietjie gesels oor die antichrist, soos wat julle weet, ons berei apart voor, maar ons berei nooit voor rondom wie gaan nou eerst praat en wie gaan eerst sê en waar gaan ons begin nie. Ons laat rarig net Heilige Gees ons lei rondom dit. Is vir ons 'n moeilike topic om te gesels oor die antichrist. Alhoewel die gedeeltes van die antichrist, ek denk nie, dit is te duister nie. Maar daar is 'n paar goeikies wat al bietjie verduisterd is, as ek het so kan noem. En daar is baie mense en baie denominaties wat ander glo, en wat ander goeders kwijtraak. En wanneer mens gesels oor die antichrist, dan gesels een mens ook oor die eindtijd. En ek is eerlijk met julle, wanneer het kom by die eindtijd, ja, ek is nie rarige fan van eindtijd theologie nie.
My opinie is dat daar te veel opinies is oor die eindtyd teologie en dat mense die boek van Openbaring helemaal mis. Ek dink ons het dit vir julle gesê, maar die boek van Openbaring is die openbaring van Jesus Christus, dis nie die openbaring van die eindtyd nie. En dit gesels oor die rol wat hy speel in die eindtyd, maar nou wil ons dit vat en een hele tydlyn uitsit van hoe alles gaan gebeur en wat alles gaan gebeur en hoe alles gaan lyk en al wat ons het is een boek wat vir ons, en die boek is metafories geskryf, wat baie interessant is. Nie een fan van eindtyd teologie nie, ek begin bietjie sweet wanneer ek aan eindtyd teologie dink. So ons hoop nie dat julle vraag ook te moeilik is en dat julle ons in een sekere richting indruk vanavond nie. So wees ook gracious. Ek wil nou al prontheid vir jou sê, daar gaan sekere vraag wees wat ek gaan kies om nie te antwoord nie. Nie omdat ek nie die antwoord ken nie, daar is een rede hoekom ek het nie gaan antwoord nie. Ok, ek sal dalk hang af of die vraag kom, dan sal ek dalk vir jou verduidelik hoekom ek het nie gaan antwoord nie. Maar wie wil begin? Wat wil jy sê, hierdie pastoor het 25 ure voorbereid vir vanavond, so hy is die meest voorbereidse van ons allemaal. Genuine, soos hy jok nie, rarig 25 ure. Ek weet nie waar het hy die tyd gekry hierdie week om dit te doen. En steeds verleden ek niks van hom weet. Ja, en hoeveel ure het jy voorbereid? Nee, hy het nie getel nie. Hy het nie getel nie. So, hy het ook nie getel nie, So gaan jy dan begin, gaan jy dit afskop of gaan ons vir Pastor Tersius gee? Wil jy ek moet begin? Begin in klaar maak, is fijn. Ja, begin in maak klaar, sy. Na 25 ure, ou, moet jy, Punt blijf staan, Jesus kom terug. So hang jy. Ons praat net so eindtijd, teologie. Jesus kom terug. Ek denk ek het 25 ure gevat, en ek is nog steeds nie klaar nie, want ek het heeltemal verkeerd gedoen. maar kom ons probeer. Ek het eerlijk waar, rondom die antichrist, het ek gaan opsoek wat ek kan, ek het gaan lees in die woord wat ek kan, al die skrifverse wat so baie theoloog reken oor die antichrist praat, en ek het alles gaan deurlees, ek het die hele openbaring gaan deurlees, en nadat ek rechtig waar een paar uur aan dit spandeer het, toe kom ek achter, ek is bezig om nergens te kom, want hierdie goed pas niks by mekaar in nie. So toe begin ek by die begin, nie in Genesis nie, in 1 Johannes. So in 1 Johannes is die enigste vier skrifverse wat ons die antichrist insien, en die woordjie antichrist verskyn 5 keer, deur die vier skrifverse. Sorry, nie wat ons die antichrist insien. Ach, skies, waar ons die woordjie antichrist sien. Die woordjie specifiek, ja. Dankie, Pastor. Dit help. Ja, so, ek wil graag met julle my journey deel rondom dit, en wat ek daaruit geleer het. So ek wil graag vir die vier skrifversies lees, dis net enkel versies. Eerste is 1 Johannes 2 vers 18, en dit sê, little children, it is the last hour, and as you have heard, the Antichrist is coming. Even now many Antichrists have come, by which we know that it is the last hour. En hieruit kan een mens een paar goedjies sien, wanneer een mens hierdie lees. Mens kan sien dat die antichrist kom in die laaste uur, nie voor die tyd nie. Mens kan sien dat daar is die antichrist, en mens kan sien dat daar is ander ook, wat nie noodwendig die antichrist is nie, maar wat hulle ook antichriste noem, is dit die regte, juffrou? Ook antichriste noem. En so daarmee, ek het nou gedink, ek moet nou vanaand sê, I cannot confirm nor deny. ek dink daar soveel aantuigings wat uitgaan, en soveel mense wat sê nie, maar die ou is die antichrist, en die ou is die antichrist, en allerhande sulke goed. Ek kan vanaand regtig nie sê, of hulle is of nie is nie, maar hulle is definitief nie die antichrist nie. Hulle is dalk 'n antichrist, ek weet nie, maar ek gaan niks verder daaroor sê nie. Right? Dan volgende, en Pastor, jy kan enige tyd inval. Lees daai skrifvers. Ja. Volgende is 1 Johannes 2 vers 22. En dit sê, who is a liar but he who denies that Jesus is the Christ? He is antichrist who denies the Father and the Son. So ja, hierdie is ook vir my ook
ook voor mij zo mooi. Ik heb eindelijk zo'n opsomming van al vier hier. Weet je, pastor, of je iets wou nou gekomen het? Klink of je iets op hom wou komen? Ja, maar geef mij je opsomming. Dat is lekker. Oké. So, en dan in Johannes 4 vers 3, wat sê, and every spirit that does not confess that Jesus Christ has come in the flesh is not of God. And this is the spirit of the Antichrist, which you have heard was coming, and is now already in the world. En dan 2 Johannes 1 vers 7. For many deceivers have gone out into the world, who do not confess Jesus Christ as coming in the flesh. This is a deceiver and an antichrist. So ek het so 'n bietjie gaan kyk na die woordjie antichrist en die samestelling en so aan. Die woordjie anti beteken letterlik teen iets, om teen iets te staan, maar ook om as die vervanging van daardie ding op te tree. Nie net om teen dit te kom nie, en dis ook redelijk belangrijk om te sien vanavond. En dan Christ, die Grieks, Christus, beteken anointed. So dis dan ook die Hebrew van Messiah. So dit is letterlijk Jesus, the anointed one, soos Pastor Jan ook vir ons verduidelik het laas Sondag. So uit hierdie vier skrifverse uit kan ons die volgende sien van die antichrist. Eerstens kan ons sien dat hy kom in die laaste uur net voor Jesus se terugkeer, want dis ook waarvan hierdie skrifverse praat. Tweedens kan ons sien dat daar baie antichriste is, maar dat daar ook die antichrist is. En die antichrist is die een wat dan laaste kom. Ons kan ook sien dat die antichrist 'n leenaar is. So hier is nou net so 'n paar karaktereienskappe en 'n paar goeders wat ons sien die antichrist spesifiek doen. Vierde, ons sien dat hy ontken dat Jesus die gesalfde is. Hy ontken dit. Vijfde, hy ontken die Vader en die Seun. Sesde, hy ontken dat Jesus in die vlees gekom het. Sewende, die gees van die antichrist is reeds in die wêreld. Agste, hy is 'n bedrieger. Die negende een is, hy is teen Jesus. En die tiende punt wat ek hier so het is, hy gee voor om die vervanging van Jesus te wees. Dis eintlik verkeerd gesê, hy gee voor om Jesus te wees. Hy kom letterlik om Jesus te vervang. Hy het nie regtig nie, hy gee dit voor, ja. Ja, ek weet nie of jy daar so wil. Ja, so ek dink iets wat gou uitstaan daar waar ek wil hê ons gesels en ek wil eintlik vir Pastor Tersie sê, want hy daaraan geraak toe ons nou hier agter gesit het, is die oomblik wanneer jy hierdie skrifgedeeltes lees, dan sien jy daar's onderskeid tussen die gees van die antichrist en die antichrist. Het jy daai onderskeid gesien? So kom ons gesels dalk bietjie vinnig oor dit, die verskil tussen die gees van die antichrist en die antichrist. My Gita? Reg, so ek dink wat belangrik is om te verstaan is dat in hierdie spesifieke gedeelte en as ons sien waar het praat van the antichrist, in die oorspronklike taal is dit nie daar nie, die woordjie the, ok, nou, mense is natuurlijk geneig om dan onmiddellik te dink, ok, so daar is nie 'n individu nie, dis nie noodwendig, so, of inteendeel, dit is nie so nie, dat ek net so stel, so wat ek wil doen is, ek wil gou hierdie vele lees, wil weer vir ons, met Pastor Thys het nou gelees, in Johannes 2 vers 18 lees, the little children, it is the last hour, and as you've heard, that the antichrist is coming, even now, many antichrists have come, so hoor gou mooi hierso, as jy hierdie lees, selfs al haal jy die the uit, nee? Hier so staan, antichrist is coming, even now many antichrists have. Met ander woorde, daar is so onderskeiding hier so, dat daar 'n individu is, wat gaan kom. Sien julle dit? So hy sê, so daar is baie antichriste wat al reeds gekom het, daar gaan nie onmiddellik baie wees wat nog kom. Maar jy kan duidelik sien, daar is iets daar so. Dis asof hy nie die volle prentjie op hierdie stadium noodwendig raak sien nie, maar hy besef, daar is a culmination in die einde van tyd, waar iemand kom, wat letterlijk teen Jesus gaan staan. So, dan gaan hy aan hier so 1 Johannes hoofstuk 4, specifiek hier so praat van die gees van die antichrist. 4 vers 3 tot 4 sê, and every spirit that does not confess that Jesus Christ has come in the flesh is not of God, and this is the spirit of the antichrist. Net so vinnig, ek weet nie of julle dit al achtergekom het nie, maar een van die
key goed wat Johannes oor en oor noem, wanneer hy praat oor die antichrist, is die feit dat die antichrist, of antichrist gees selfs, reg, of antichriste, hoe jy ook al daarna gaan verwys, baie keer, ek wil sê, amper elke keer deny dat Jesus in die vlees gekom het. Ons het betek hierdie idee, dis een of ander weirdo wat voodoo doen met het pentagram in sy kamer, okay, dat dit nou die antichrist is. Okay, die antichrist lyk meer soos iemand wat deny dat Jesus Christus in die vlees gekom het. Hier is belangrik, okay, want wat het beteken is dat baie enige iemand eindelijk wat hier is teenwoordig vanavond, kan eindelijk pater met die selle gees, kan pater met die selle type attitude teenoor wie Jesus is. Reg. En so ek dink dis wat belangrik is om te verstaan. Nou, hoor hier, so hy sê, so hy gaan aan, and this is the, so I say, and this is the spirit of the Antichrist, which you have heard was coming and is now already in the world. You are of God, little children, and have overcome them, because he who is in you is greater than he who is in the world. Okay, hier is die goeie nuus van dit wat my uitstaan rondom hierdie skrifgedeelte. Jy hoef nie bang te wees vir jou nie. Jy hoef nie bang te wees vir antichrist, die antichrist of antichriste nie. Ons hoef nie vir hulle bang te wees nie, ons hoef nie vir hom bang te wees nie, ons hoef nie enigszins eens vir die gees van antichrist bang te wees nie, omdat hy wat in ons is, groter is as hy wat in die wereld is. Hy het hom reeds oorwin. En so ek dink dis belangrik te besef, wanneer ons hierdie gesprek het, want hier is die belangrike ding, ek dink ook, kom ek sê dit eerste, wanneer ons praat oor eindtyd literatuur, baie van dit, ek wil amper sê 90% van dit, is verskrikkelijk, verskrikkelijk opgevang met beeldspraak, daar is prentjies, daar is gedagtes, en is goed wat nie netwendig vast is, so daar is verskillende maniere om het te interpret, ek wil dit amper so sê, daar is een literal manier om die skrif te interpret, en dan is daar een figure of een natural manier om die skrif te interpret. Okay, hier is ook wat belangrik is. Ek dink, allemaal van ons hier so weet, as die Bybel praat van Jesus as the rock of the ages, beteken nie, hy is een klip iewers op 'n berg nie. Hallo, is julle met my? Okay. As ons sê, hy is die leeu van die stam van Juda, dan beteken dat hy is nie een kat met snorbaard wat op die aarde rondloop nie. Reg? Ons verstaan dit. Reg? So dis besig om 'n prentjie vir ons te skets om iets van sy karakter en natuur na vore te bring. Hier is belangrik vir want ons gaan. Ons gaan nou dalk by 1 Tessalonisense uitkom en so aan. Maar hier is wat ek dink belangrik is. Om te onthou, dat hierdie gees soek 'n plek om te rus. En of hy nou hierdie dude gaan kry net voor Jesus kom, en of hy op een van ons rus, dit is belangrik om te verstaan, dat wat hier ter sprake is, is die testimonie van wie Jesus is op die einde van die dag. En wie die ware Jesus is op die einde van die dag. So, wanneer ek hierdie skrifgedeeltes lees, dan sien ek, dis, soos Pastor Thys ook genoem het, dis die enigste plek in die skrif waar jy so pertinent hoor van die naam van die antichrist, maar jy sien dat daar 'n tyd kom, en ten is die laaste hier, wanneer daar 'n individu is, wat natuurlijk door allerhande ander goeders gekenmerk gaan word. Hy sê hierso, hoor gege hierso, 2 Johannes 1 vers 7 praat daar so, for many deceivers, for many deceivers have gone out into the world who do not confess Jesus Christ as coming in the flesh. This is a deceiver and an antichrist. Ons lees hierso, die een vers wat ek uitgeloos het, is die een wat pas dat hy so gelees het, 1 Johannes 2 vers 22, who is a liar but he who denies that Jesus is the Christ, he is antichrist who denies the Father and the Son. Net so vinnig, hoeveel van dit het jy al gesien, mense wat deny dat Jesus Christus die Seun is, dat die Vader bestaan, hoeveel van jy het al mense gesien en geken wat deny dat Jesus in die vlees gekom het, net so vinnig, by wijze het jy iemand gesien al in jou leven? Ok, daar is antichrist manifestatie recht voor jou oor. Want die gees operate daar. En ek dink, dis waarvan ons waarsku, dat nie net is daar 'n persoon, 'n individu wat kom nie, maar daar is 'n gees wat 'n huis soek by elkeen wat op die aarde is. Want hou vanmorgen toe deel ek oor gees op alle vlees, God het sy gees op alle vlees uitgestort, die antichrist gees soek ook plek by alle vlees, om te deny dat Jesus die Christus is, en dat hy in die vlees gekom het. Dalk moet ek hierdie sê, ek dink daar is baie min gelovig is, ek dink nie enige gelovig is nie, jy kan eigenlijk nie gelovig gewees nie, maar kom ek sê dit so, ons baie min gelovig is wat uit en uit sal sê, hulle deny dat Jesus in die vlees gekom het. Maar, ek dink daar is baie sogenaamde gelovig is, wat die menslikheid van wat Jesus aangeneem het, deny.
Jy het nou nog om te weet vanavond, familie, dat Jesus Christus het vlees geword in elke liewe opsig. Alles waarmee jy geconfronteerd is, is hy mee geconfronteerd. Alles wat jy natuurlijk beleef in jou leven, is hy mee geconfronteerd hier op aarde. Hy is met alles omtrent het geconfronteerd. Dit maakt dat sekere goeders, dat Jesus sekere goeders geconfronteerd, dat hy met sekere goed gedoen het, wat jou super ongemakkelijk maakt om aan te dink. En net omdat het jou ongemakkelijk maakt om aan te dink, dat God so vlees geword het, ek gaan hier nou sê, ek weet nou, hulle wacht nou wat ek in volgende gesê, so, ons wil baie keer een divide bring tussen wat sacred en divine is, of wat sacred en divine en, ek wil sê, natural is. And in the incarnation, Jesus taking on flesh and becoming literally you and dying as you on the cross. Dus, hy het nie gesterf vir jou nie, he died as you. Het gesterf as die mensdom. En dit is een ongemakkelijke ding om te besef, maar jy het nodig om te verstaan vanavond wat hier te sprake is. Want ek weet, ons allemaal dink intellectueel tenminste, ons stem saam met dit, maar besef jy, dat elke menselijke functie, elke menselijke confrontatie, wat jy deurgaan in jou leven, het Jesus deurgaan het hy gedoen. Alles. Hy was onderwerp aan diezelfde dinge. As dit vir jou ongemakkelijk is, as dit vir jou ongemakkelijk is, dan wil ek jou vraag, om radig te gaan lees wat het Jesus eindelijk gedoen toe hy gekom het. Want die vijand sal baie makkelijk die gedachte wil gebruik as een voethold om je te laat begin dink dat daar die scheiding is. Want ons het die geneigd om te dink dat die natural is evil, hoor my, dat die natuurlijke wereld is evil en die geestelijke realm is mooi en suiwer. Want luister, jy hoef nie een rocket scientist te wees om te weet dat die demon is geestelijk nie. Nie alles wat geestelik is, is goed nie. Reg? Hoor my van hom. En nie alles wat fysisk is, is evil nie. God het die aarde geskep. Hy het het geskep. En in draai wat, toe hy klaar is, toe sê hy, it is very good. En dit specifiek toe hy Adam en Eva het laag, maar eindelijk vir Adam klaar gemaakt het. Toe sê hy, nie vir Eva had het gesê, hy nie vir Adam. Joke. So hoor gegaan. Luister, enige man wat getrouwd is, weet sy vrou is mooier as hy. Alright, nie waar nie. Hier is die punt wat ek probeer maak. Ek wil sê, the humanity of Jesus. Ek weet, ek dans rondom die, kom ek sê dit net so, ek gaan het recht uit sê. Okay. Een prediker vir wie ek baie lief is, het verskrikkelijk baie vlek gekry, omdat hy gesê het, en ek glo dit met my hele hart, my hele wees, ek moet julle eerlijk wees, het baie vlek gekry, omdat hy gesê het, dat Jesus Christus het nie enkele wonderwerk gedoen, terwijl hy op aarde gewandel het, as een mens, as God nie. En baie ons is kwaad vir jou, want hulle sê, ja, hy sê, dat Jesus Christus is nie God nie. Luister, Jesus Christus is ten volle God, maar hy was ten volle mens gewees, toe hy op aarde gewandel het. Ten volle. Anders zou hy nie vir jou kon sterf nie. Een mens moest sterf op die kruis, vir dit om geldig te wees. Vlees moest sterf op die kruis. Sondeloose vlees moest sterf op die kruis, vir dit om te gewerk het. En dit is wat die geest van Antichrist kom ondermyn. Is die feit dat Jesus Christus vlees geword het, en hoor gemooi, dat hy terugkeer as vlees. Want baie van ons ding net, nou, hy het nou net hierdie lichaam gekry, wat niemand dan kan vat nie, want hy is nou hierdie heilige lip. Luister, dit was so real. Okay. Thomas, wat gesien het, hoe dood Jesus is. Hoe dood was Jesus? Okay. Hy was rarig dood, jylle. Ek weet het links as een simple statement, maar hoor my gegou. Hoor gegou, so, dit is eindelijk huge hierdie. Okay. Want ek weet, jylle kyk my soos, Jesus, hoe lang gaan hy aan? Hoor gegou, hoe belangrijk is hierdie. Hoor gegou, hoe belangrijk is hierdie. Jesus' dood was so real, nee, want allemaal kyk na arme Thomas en dink, oh, hierdie man para kon nie glo nie. Nee, Jesus' dood was so real, dat toe die disciples vir Thomas vertel, dat hy opgestaan het uit die doodheid, wat hy 3 keer ten minste in elke evangelie gesê het, hy gaan doen, net so by the way. Reg? Dat toe dit gebeur, en toe die ander disciples vir Thomas sê, hy het opgestaan, Jesus was so dood, met respect, maar hy was fysisk so dood geweest, dat Thomas gesê het, nou hy is, dit kan nie wees nie.
sy opwekking, sy opstanding uit die doodheid was so reëel gewees, dat Thomas sy hand in sy sy kon druk en sy vinger deur sy hand kon druk. Dis hoe reëel Jesus se liggaam is. Dis wat die gees van die antichrist ondermyn. En dis hoekom al mense is wat reg oor die wêreld nie glo nie. Dit is hierdie gees wat operate in daai sin. Dis hoekom mense nie glo nie. Ek het vanmôre die vraag gevra, wat is die verskil tussen 'n gelowige en 'n ongelowige? Die een glo nie aan die ander nie. The spirit of antichrist is what is operating in the earth, making sure that people do not believe. En raai wat, hy wat in jou woon, soos ek vanmôre gedeel het, hy wat op jou is, hy wat in jou woon, is groter as hy wat in die wêreld is. Amen. Maak dit sin? Ja, ek het nou baie gesê. Ek slaap. So mooi my bedoel. Ek wil, yes, this is so profound. Ek wil eintlik op dit net intap en dalk net hulle koppe nog bietjie smokkel. Weet julle dat daar net op tans van almal wat in die hemel is, net 3 mense is wat vlees dra? Yes. Yes. Die res is geestelike wesens. Yep. Weet jy dat as jy nou dood gaan, kry jy nie nou jou nuwe liggaam nie. Yes. Jy kry dit eers as Jesus terugkom. Ja. Nê? Nee? 2 Tessalonisense 3. Daar is net 3 persone wat nou in die hemel is wat vleeslike liggame dra. Jesus, het julle nou net gehoor. En wie is die ander 2? Elia en Enoch. Ja, nog hou. Nee. en een nog, net daai 3. Net, ek wou dit maar net daar gooi, dit is net vir interessant. Dis net vir interessantheid. Maar dit is so profound, but dan wat ek ook love van wat jy gesê het is mense kan baie duidelik agterkom dat die gees van die antichrist dra sekere karaktereienskap. Daar's 'n sekere vrug wat hy dra. So in dit het baie mense in die verlede al daai gees gedra en het baie mense al gesê, maar kyk, dis die antichrist. Yes. Nê? Nee? Soos hoeveel mense het gesê Hitler is die antichrist, nê? Nee? Ja, Stalin. Stalin. Obama. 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 Joe Biden. Ja. Yep. Dis rarig. Nee, joke grap, sorry. Ja. Maar daar's actually, kyk, want deel van die profesie van wat die antichrist gaan doen is the desolation of the temple. En ja. Daar's actually 'n gebeurtenis 70 AD, jy het dit nou ook genoem. Yes. Van 'n ou wat gekom het voor Jesus gekom het, wat dit gedoen het. Hmm. Wil jy nie, wat is daai ou se naam? Okay, so daar's eintlik 'n paar. Ek weet nie of julle besef nie, maar daar's 'n paar goed wat gebeur het. Ek gaan julle nie verveel met al die name van al die mense nie. Jy gaan druk heeltyd die volume op die ding. Kom ons begin daar. So daar was die Romeinse Ryk het hulle self opgeset basies teen die Jode. En onder die Jode was daar 'n ander ou gewees met die naam John Levi onder andere. Okay. John Levi het letterlik hierdie amper soos 'n way back when Joodse gang gelei, basically. Maar hulle het rondgegaan en hulle het letterlik gemoor, hulle het gesteel, hulle het verkrag. En op 'n stadium toe vlug hulle in Jerusalem in om weg te kom van die Romeinse Ryk. Nou die Romeinse Ryk het op daardie stadium met hulle ou gehate leier onder hulle wat 2 legioene, meer as 2 legioene ouens ook gestuur het teen die Jode in Jerusalem. So jy het eintlik in hierdie punt in tyd het jy die culmination van 'n klomp ouens wat Jerusalem inkom. Daar was eintlik nog ander, maar dis die 2 hoofgoed wat wil ek sê strome, hoofgoed wat besig is om te gebeur, die hoofkonflikte wat gebeur het letterlik op mekaar. Reg? En wat toe gebeur het is dat hierdie ou het letterlik sy headquarters gaan opstel binne in die tempel. So hy het vanuit die tempel het hy gemoor, verkrag en gesteel. Dit was sy headquarters. Hulle het letterlik die bounty soos toe gevat alles. Reg? Hulle het baie van daai goed het hulle gedoen binne in die tempel. Die hoëpriester van daardie tyd het die volgende gesê. Ek het dit neergeskryf, so ek wil dit net vinnig vir julle kry, want dit was nogal mooi. Hy sê, it would have been better for me to die than to see the house of God full of so many abominations. Dis die hoëpriester van daardie tyd. Reg? It would have been better for me to die than to see the house of God. Nee? Die woord is presies, sê, full of so many abominations. Hy lei toe, hierdie hoëpriester, hy het 'n terrible naam gehad, so ek's bang ek mispronounce dit. Dis eintlik hoekom, want dis horrible. Ek wil nie daai naam hê nie. En hy sê, en hy lei toe die Jode
om teen hierdie ouens op te staan, teen John Lee, want nou gaan Mariska kyk. Sy naam is Anynus. Ja. Dit ging een tydspaar. Dit is een horrible naam, okay? Maar hy was ek, nie, een grap. Anyway. So hy lei toe die Jode, letterlijk om teen John Levi op te tree en sy ouwens. Soveel so, dat die voorhoewe van die tempel, die actual tempel, recht, wat toe daar was, wat toe nog nie verwoes was nie, vol bloed was. Nathaniel, hierdie ouwe het homself van opzet as God binnen in die tempel ook, net so terloops. Dis een van die reason wat dit gedoen. En hulle lei toe, en hulle sê dat, ek denk net in die tempel alleen was al 8500 lyke gewees. Net in die tempel, kan jy dink hoe baie is dit? Nee? Hulle sê dat die lyke al geleef vir weke, soos die wilde diere het kom eet, en al die klas van dinge, hulle het letterlijk het net al gelos, die strate, en toe op die selde tyd, toe kom die Romeinse Rijk in, en hulle val hulle ook binnen. En toe word die tempel letterlijk steen vir steen uit mekaar uitgebreek. Ek dink die ou, wat was die ou se naam, Titus, is die een ou, wat ook, hy is een van die ouens, die Romeinse ouens, wat in die tempel ingegaan het, en homself basis die posisie toe gehaai. Hier is die punt dat ek probeer maak. So, rondom 70 AD, sien jy hierdie ding in vervulling kom. Die christene wat na Jesus geluister het, en sy woorde sal onthou van Matteus 24, gedienings ook sien kom, dat dit een manifestatie was van die oomblik. Nou hoor my, weer eens, all apocalyptical literature is cryptic in a sense, and oftentimes you'll find, jy sal sien die profesie het een immediate implikatie, maar dit het ook een toekomstige implikatie. Jy sal het sien recht in die Bybel. So baie keer sal God sê, hy gaan een ding doen, dan sien jy die ding gebeur eindelijk hier en nou, maar later sien jy dit gebeur weer. Dat daar die ding weer gebeur. En so hier is een oomblik wat dit manifesteer letterlijk rondom 70 AD, en daarom vir daar die rede sal baie ouens vir jou sê, dat jy sien, daar was die antichrist gewees, dit was die ou gewees, daar is nie iemand anders wat kom nie, dit is net so. So jy het byvoorbeeld, ek wil jy nie verveel met al die woorde nie, maar jy het ouens wat glo in preterism, full preterism, partial preterism, dis basis, full preterism is dat alles wat geprofeteer is in die Bybel, alles het klaar gebeur. Nou ek nie al toe weet, dat dit nie moontlik is nie, okay, want Jesus het nog nie gekom op die wolke nie. Reg? Okay, dis die eenvoudige manier om te weet. Reg? Wie nie wie julle weet, maar Jesus kom weer op die wolke. Okay, 6 van julle, amazing. So die punt is, hy kom weer op die wolke, so dit kan nie so wees nie. Dan is alles wat sê, partially, so met ander woorde, van die goeders het gebeur, en dit beteken, daar sekere goeders is wat nie weer kan gebeur nie, wat ook eindelijk vals is. Reg? Vooral as jy gaan lees, dat byvoorbeeld, die ou waarvan gepraat word in Openbaring 13, is dit 13? 13, nee, die beest, reg? Jy sien dat daar gepraat word van 'n type persoon, en dan praat van karakter eienskap, so dit is nie net een individu nie, alhoewel daar 'n culmination is in die einde van 'n individu wat sal opstaan. En so, jy sien dan rondom 70 AD, hierdie groot oomblik gebeur, en daar is letterlijk bloedvergieting, en daar is letterlijk die tempel wat vernietig word, destroy word, en dan so baie ouens vir sê, okay, maar daai ook, as daar nog een is wat sou kom, nee, as daar die antichrist is, kom ons dan het so, of die ou is wat sou kom, dan sal nie die tempel vir hom om homself op te set nie. Die Ou Testament praat, die profeet Jesaja spesifiek praat, van 'n derde tempel wat gebou gaan word. Reg? En dis een van die goed, waarop die Jode natuurlijk wag. Wat interessant is van dit, is volgens die orthodoxe Jode, spesifiek hulle lering en dat hulle geloof gaan gebeur, is dat die Messias self gaan die tempel bou. Dit is interessant. Wat beteken, dit sal jommelik een van die goed wees, wat hierdie individu sal wil doen. Reg. Ja, dit is mooi. So ek denk net om duidelik te sê, so daar was nou klomp ouens gewees het, wat ook die vrug gedraaid van die antichrist, en wat ja. Ook, volgens as jy dit terugverwijs na profesie toe, dan kan jy denk, maar is hy nie daai nie? So ek denk die antwoord wat die mens moet gee is, okay, so hoekom was dit nie die antichrist nie, en hoekom wacht ons nog vir die antichrist? Wil een van julle daar antwoord? Pastor Tarsus doen rare goed. Doen so goed.
Ik wil niet hierdie sê nie. Jullie sal sien, ek probeer my woorde rarig mooi kies, want hierdie kan rarig een rabbit hole raak, waarna ou verdwaal. En ek wil dalk net hierdie sê voor ons verder gaan. Nee. Hier is nie noodwendige ewigheidsaak nie. En ek het dit vir hulle gesê voor die tyd ook, jy weet, dis een van die laaste goed waar ek wil beklei as dit kom by die skrif. Rarig. Ek voel ons kan sekere goeders leer en ek voel daar sekere goed rondom dit wat rarig vir ons belangrik is. Maar daar is ander goed rondom dit wat ek rarig, ek is bereid om vir julle te sê, ek weet min genoeg om vir julle te sê, vra een van hierdie ouens aan die een kant. Dis rarig hoe ek hierover voel. So, ek dink, daar moet, as mens, as dit kom by, miskien moet ek Openbaring sê, Openbaring 1 sê dit self, dat daar een blessing is vir die wat hierdie boek lees. Ek eer die Here vir die feit dat dit nie sê vir die wat die boek verstaan nie. Amen. Daar is een blessing vir die wat die boek lees, nie nooit verdwenig vir die wat het verstaan nie. Reg. Ek dink daar is sekere goed wat Pastor Jan het mooi gesê, nie openbaar word nie, want ons het nie nodig om te weet nie. So ons kan baie vinnig opgevang raak in die ding, en het raak een rabbit hole waarin jy vir ewig gaan dwaal, terwyl die boek eindelijk, die hele boek, van Genesis tot openbaring specifiek, daar is om vir jou te wys wie Jesus is. So ja. Ja, ek dink ook om, ja, ek stem so'n poster, en ek dink ook een interessante ding rondom die feit van die tempel wat gebouw word, heidiglik is die Islamkerk daar so, wat daar gebouw is, op die selfde plek waar die tempel gestaan het, wel dis die spekulasies wat ek gelees het. En ja, versam wat beteken, daai moet ook eens uit die pad uit verwyder word, want daar is heidiglik een ander tempel van ander geloof wat daar so staan. Maar ja, ek dink die vraag was gewees, soos hoekom kan ons dan die conclusie maak dat hulle die Antichrist is, soos die Antichrist was nie, maar wel dalk miskien een Antichrist was. En ek dink, as ons dan nou verder gaan lees rondom Matteus 24, Markus 13, Lukas 21, kom ons ook op een plek wat daar so uit die praat van, for many will come in my name saying that I am the Christ and will deceive many. Maar ook een interessante ding, vers 6, kom hy op een plek wat hy sê, but this is not the end yet. So daar praat hy nou van, dit is wel tekens wat gaan kom. Ek is so dankbaar vir Doc Lemmer se boek, hy het my so baie gehelp met hierdie. Was dit ek? En hy praat van hierdie van negatieve tekens, want ek het al rarig baie keer, wat ek self, ek stem so met Poster Tarsus, het voel vir my soos, hierdie is iets wat is so kompleks, ek is soos, ek weet nie waarom te begin en dan los ek het net. Ek dink nie ek is so adamant om en so doelgedreven nie. En baie keer het ek al die spekulaties gehoor, okay, maar hier is die eindtye en ja, dit is die eindtye, vanuit die uitstorting het Petrus self gesê, and this is the last days. Versom, vandaar is ons in die laaste dag. En hier so ook soos, kom ek lees dit net, Matteus 24 vanaf vers 5 tot 12 sien ons een hele klomp goeikies wat gebeur, wat juist tekens is, maar ook voordat ek het lees wil ek die klem lê op Jesus self het gesê, but this is not the end. En baie keer hou ons vast aan die tekens van, okay, maar Jesus gaan morgen op die wolke kom, hy kan morgen op die wolke kom. Hy is God, hy kan doen wat hy wil. Maar, ja, so hy praat van met vers 5, for many will come in my name saying that I am the Christ and they will deceive many. Ons het daai punt aangeraak, dis een van die karaktereienskappe van die antichrist gees, he will deceive many. Hy wil ons aandag van God afdraai. And you will hear of wars and rumors of wars and that will and see that you are not troubled. For these things must come to pass, but the end is not yet. Vers 7. For nations will rise against nations and kingdoms against kingdoms and there will be famine, pestilence and earthquakes in various places. En ja, wat vir my interessant is daar ook, en weer eens, dankie Doc Lemmer, maar nergens is daar soos een boekhou wat al die aardbevings heidiglik opskryf, en wat heidiglik ons, van nou gebeur daar groot aardbeving, en dan is die hele wereld skielik in oproer, want Jesus is morgen hier so, want nou is daar skielik meer op aardbevings, maar meantime, vir zo'n 20 jaar terug, wel selfs met, dis my 70 AD, selfs met dit was daar aardbevings gewees wat plaasgevind het. Wat nergens vir ons sê, okay, dis nou skielik meer nie, en ook, baie eskatoloog maak
wacht, kom ek lees dit hier. Baie eskatoloë oordeel die 8 negatiewe tekens en die omvang van wanneer dit toeneem, beteken het, dit koms is nader. Wat seker so kan wees, maar die skrif sê dit nie vir ons, dat wanneer dit meer word, gaan versond, is nou een ticking time bom, nou begin het vannacht artiek, nou gaan het vannacht bom nie. Ja, and for nations will rise against nation, daar het ook gelees, vers 9, then they will deliver you up to tribulation and kill you, and you will be hated by the nations for my name's sake. And then many false prophets will rise up and deceive many variants, where there is not a false prophet, and because lawlessness will abound, the love of many will grow cold, unrighteousness. But this is not the end. Vers 6, sal ek weer aanhaal. In vers 8 klem hy van, but these are the beginning of sorrows. En dan ook rondom die feit dat, en ek het nou baie gesê, maar rondom die feit dat ons die conclusie nie kan maak dat daai die finale antichrist is nie, want wanneer ons deur al die goedjies gaan lees, Openbaring, Daniel, sien ons dat die antichrist die groot verdrukking ook in daai tyd gaan, verstaan, ek wil amper sê, hy gaan dit activeer, wat net voordat Jesus terugkomst, basically dit gaan merk van oké, okay, maar die antichrist is hier, Jesus gaan hom, kom ons sê maar, wipe. En die feit dat ons daai, Jesus is nog nie hier nie, so dis 70 AD kon nie die antichrist gewees het, want Jesus het nog nie teruggekom nie. Jesus gaan die een wees wat finale oordeel en finale, die finale is, oké, okay, juist klaar, gaan spreek. Ja, ek wil net, julle kan maar aangaan, ek kan nou, so wil net gauw skrif sikkie. Ja, so twee profetiese redes, drie, dat Sor Willem het nou die een gesê. Nog twee, wat die mens kan noem, die een is dat die antichrist eigenlijk die oorzaak is, of deel is van die groot verdrukking. Ander twee profetiese goeders is goed wat Jesus meer een rol gaan speel. Die eerste een is, Jesus Matteus 24 staan bekend, as jy theologie so had, staan bekend as die profetiese rede. So Jesus kom profetically en hy verklaar chronologies rondom dit is wat gaan gebeur. Maar onthou hierdie chronologiese is nie tydgewys nie. Want net dit sê, okay, want anders gaan mense nou kom en daar is super baie ons, want dis hoekom die wereld sou geëindig het in 2000 en in 2012, en nou iewers ook sou dit ook geëindig het. Okay, so ons is nie daar nie. Maar hoor gaan na die profetiese rede. Jesus kom in Matteus 24 vers 14, dan sê hy die volgende, hy sê, and this gospel of the kingdom will be preached in all the world as a witness to all the nations, and then the end will come. En net na dit praat hy van die antichrist. Met andere woorde, wat Jesus hier sê, volgens sy chronologische volgorde, daar kom een einde toe die dispensatie van evangelisatie. En wanneer daar die einde gekom het, dan kom die antichrist, as jy dit chronologisch loer. Die tweede, die derde ding is dan, is die woord van God sê ook, in 2 Tessalonisense 2 vers 8, dat Jesus die een is wat die antichrist verslaan. Niemand anders nie. So die drie redes kan ons dan nou obviously verklaar, dat die antichrist het nog nie gekom nie. Het daar al antichriste opgestaan? Verseker. Ek meen, dit staan ook nou in Johannes, soos wat ons gelees het. Maar die antichrist het nog nie gekom nie. Okay, wil jy sê op dit? Okay, so kom ons gesels dalk gou oor een paar karaktereienskappe van die antichrist. Want ek denk dit confuse nogal baie mense. Wie gaan hy wees? Van waaraf gaan hy kom? Is super belangrik, want vir een of ander rede, kan ek net die volgende sê, ek is baie lief van Amerika. Genuine, ek is rarig lief van Amerika. Ek sal eendag daar gaan bly as die Heere my sin toe stuur. As die Heere vir my sê trek, dan trek ek morgen. Ek sal rarig, dis hoe lief ek is vir Amerika. Maar ons gee vir Amerika net helemaal te veel accolades rondom die eindtijd. Genuine, ons dink die eindtijd draai om Amerika. Die eindtijd draai nie om Amerika nie, die eindtijd draai om Israel. Dis sy nasie. Amerika is nie sy nasie nie. Dis, hoor my mooi. Okay. Israel. Dis waar die eindtijd draai. Dit draai om Israel. En ek denk, dis baie belangrik om dit te weet. So, baie ons is bijvoorbeeld, die gerugte dat Joe Biden bijvoorbeeld die antichrist is. Is een stupid redenasie. Want hy bly nie eers in Israel nie. Het is een rarige, stupide redenasie. Oké, kom ek vat julle terug, kom ek verduidelik dit vir julle, wat anders gaan julle net, hy gaan oorvlieg. Hy kan ook soen toe trek, om bly hy nou. Kom ek verduidelik dit so. In Johannes 5, kom Jesus,
En hy staan voor die fariseers. Nou Jesus, julle, ek het dit nou gesê, die fariseers het die skrif geken. Yes. Wie is die skrif, wie is die woord? Jesus. Hulle het dit geken. En in Johannes 5 is daar 'n hele konfrontasie tussen die fariseers en teenoor Jesus. En hulle sê vir Jesus, jy is nie hy nie. Ja, ek is. Ek het vlees geword, hier is ek. Ek het jou gemaak. Ken jou by die naam, ek weet hoeveel hare is op jou kop, ek weet wat jy dink op die oomblik. Dis ek. Maar hulle sê net, dis nie jy nie. En Jesus kom en hy sê, luister, hier is getuienisse van die feit dat ek hy is. Dan noem hy 4 getuienisse op, soos bijvoorbeeld Johannes die Doper wat van hom getuig het, sy tekens wat getuig het, die Vader wat getuig van wie hy is, Jesus se tekens wat hy self gedoen het, wat getuig van wie hy is. So Jesus kom sê vir hulle, luister, so ek is hy, ek is die Messias, ek is Jesus, ek is die Christus. Hy gee vir hulle 4 getuienisse oor hoekom hy dit is. En dan glo hulle hom nog steeds nie. En dan kom Jesus en hy maak hierdie stelling in vers 43, hoor gou hy. Hy sê, I have come in my Father's name, and you do not receive me. Yes, julle weet julle wat so verwerping het Jesus ervaar in daai oomblik. Kan jy net by jouself dink. Dis soos letterlik, jy gee geboorte aan 'n kind, jy daai kind lewe saam met jou, word saam met jou groot, maar op die einde van die dag draai daai kind sy rug op jou en sê, nee, ek weet nie wie jy nie. Kan jy dink aan die verwerping? Jesus het genuine verwerping gedra in hierdie tyd. En hoor wat sê hy. Sê, ek het gekom in my Vader se naam en julle ken my nie. En hoor wat sê hy. Hy sê, if another comes in his own name, him you will receive. Nou baie keer kyk ons na die woordjie if en dan dink ons, ja, jy weet, Jesus sê as, daar. Maar Jesus het kom in Matteus 24 en dan sê hy, baie gaan kom in my naam. So dis nie Ja, dalk gaan daar mense. Hierdie if, as jy gaan kyk na die Griekse woord, is die woord nei. N-E-A. Nei. Weet nie as jy spreek jy het uit nie. Weet julle wat beteken dit? Dit beteken indefinitely. So dis nie eers soos, ja, as dit gaan gebeur nie, dis soos dit gaan gebeur. Dis wat Jesus hier sê. Jesus kom profeteer self van iemand wat gaan kom en hulle wat hom gaan vat as die Messias. Dis letterlik wat Jesus hier sê. Ek is so dink nou aan die volgende. Jesus, die hele Ou Testament, is profesie van 'n Messias. Die hele Ou Testament. Die Jode hou vas aan daardie profesie. Die fariseers, wat in daardie tyd, in Johannes 5, voor Jesus staan, hou vas aan al die profesie, dat daar 'n Messias moet kom. Maar daar is soveel confusion, net in die feit dat Jesus is in Bethlehem gebore, maar God het hom Egipte toe gevat, en toe van Egipte af, toe gaan hy Nazareth toe, en toe ken allemaal om as Jesus van Nazareth, en maar die Messias kom van Bethlehem af, nie van Nazareth af nie, net confusion. Verstaan? En dit het gemaak dat, al het hulle vasgehou aan hierdie profesie, hulle nie Jesus gesien het as die Messias nie. So in die Jode, nog vandag nog, reject hulle Jesus as Messias. Wat die volgende implikasie het, hulle wag nog vir die Messias. Hulle wag nog vir al daai profetiese woord, om in vervulling te kom. Die antichrist gaan letterlik vir hulle die Messias wees. As jy 2 Tessalonisense 2 gaan lees, en jy gaan lees dat hy gaan op die troon sit binne in die tempel, en hy gaan homself as God verklaar, hulle gaan hom letterlik sien as die Messias. Hulle gaan hom aanbid, hulle gaan saam met hom staan, hulle gaan hom verwelkom binne hulle tempel in. Sal die Jode, as hulle vir Jesus verwerp, 'n Amerikaner in hulle tempel toelaat en sê, jy is die Messias. Nice. Hallo? So kan jy sien hoekom dit nie 'n Amerikaner is nie. Dit moet 'n Jood wees. En hoor mooi, as gevolg van al die profetiese goeders wat oor Jesus gespreek is, hoor jy, ons kan hierdie konklusie maak, dat alles wat die antichrist gaan dra, deel gaan dra van daardie profesie. Die antichrist gaan in Bethlehem gebore wees. Die antichrist gaan in die lineage wees van David. Ek beloof julle, want anders gaan dit hom diskwalifiseer en dan gaan hulle hom nie sien as die antichrist nie. Hulle gaan hom nie sien as Messias nie. Want die antichrist in hulle minds, hulle wag vir die Messias. Julle, as jy Israel toe gaan nou, daar is letterlik mense wat nou nog staan en bid en huil vir die Messias om te kom. Hulle wag vir hom met alles binne in hulle. Hulle het Jesus verwerp as die Messias. En dit is juist wat hierdie gees van die antichrist gaan daai opportunity gebruik om iemand te kom salf.
Hoor mooi wat ek sê. Onthou julle 2 weke terug het ek gesels oor. Die Heilige Gees salf ons tot 'n amp. Hierdie Antichrist gees gaan hierdie ou kom salf tot hierdie amp van Antichrist. En al die profesie, hy gaan gebore wees in Bethlehem. Hy gaan 'n Jood wees. Hy gaan in die lineage wees van David. En hulle gaan hom sien as 'n leier. Hulle gaan hom sien as Messias. Hulle gaan dink, yes, hier is hy nou. Ook, want Openbaring 13 sê vir ons dat hy gaan wonderwerke doen. Weet jy dat Openbaring 13 sê 2 keer op 2 verskillende plekke dat hy dood was en weer lewendig geword het? Hy het 'n wond gehad wat fatal was. Weet jy dat 'n fatal wond beteken hy was dood? Dis fatal. Jy's dood. En hy het weer lewendig geword. So die antichrist gaan aangeval word deur iets of iemand. Hy gaan dood wees, hy gaan weer lewendig wees. Hulle gaan dit letterlik sien oor hom. Hy gaan wonders en tekens doen. Daar gaan 'n profeet wees wat namens die antichrist optree en wonders doen uit die hemel uit. Die woord van die Here sê in Openbaring 13, gaan lees dit, dat hierdie profeet sulke wonders sal kan doen soos wat hy kan vuur uitroep uit die hemel uit. Nou wie het vuur uit die hemel uit geroep? Elia. So sien julle hoe deceiving hierdie gaan wees vir die Jode. Men hulle gaan na dit alles kyk en dan gaan hulle dink, dit moet hy wees. Kyk die wonders wat hy doen. Hy was dood en hy lewe. Kyk hoe praat hy. Kyk hoe volg die mense hom. Kyk die wonders wat sy profeet doen en van hom praat. Dit moet hy wees. Hy is gebore in Bethlehem. Hy dra al die profetiese tekens. Dit moet hy wees. Die Messias is hier. Ja, sy koms is gepaard met Elia, soos wat die skrif sê. En dan, weet jy, dan gaan Israel verbond met hom teken. Hulle gaan hom toelaat op hulle troon. Hy gaan homself verklaar as God. En dan, as jy Openbaring gaan lees, dan sal jy sien, in die helfte van sy heerskappy, gaan hy so op hulle draai. En dan gaan hy ander nasies begin inbring, om saam met hom te heers, en hy gaan die Jode begin vervolg. Dis wat die antichrist gaan doen. En dis belangrik om hierdie ding te verstaan, die antichrist is 'n Jood. Is nie Afrikaner nie, is nie Amerikaner nie, is nie Duitser nie. Hy is 'n Jood. Verstaan julle dit? Die woord van die Here wys dit baie duidelik. OK. So hy gaan bietjie heers, hy gaan bietjie amok maak, hy gaan 'n paar mense doodmaak. 2 getuienisse gaan teen hom opstaan en teen hom getuig wat Elia en Enoch gaan wees volgens baie teoloë, ook omdat hulle die enigste 2 ouens is wat nog leef. Weet jy dat elke vleeslike ding moet doodgaan? So dit maak ook sin dat hulle moet teruggaan en moet getuig en dan gaan doodgaan. Maar het jy geweet dat hulle ook geresurrect gaan word? So by the way, nadat hulle liggame in die strate gaan lê, gaan hulle opstaan weer. Wat awesome is, maar hulle gaan teen hom getuig en hy gaan hulle doodmaak. En op 'n stadium, wanneer hy nou genoeg gemok gemaak het, en wanneer hy nou genoeg Jode doodgemaak het, en wanneer die verdrukking so erg is, en die woord van die Here sê, Jesus sê self in Matteus 24, sê hy, for the elect's sake, I will shorten these days. So hy sê, net voordat almal uitgewis is, kom hy terug. Openbaring 19. Op 'n wit perd. Met miljoene en miljoene en miljoene engele. Dit is my so funny dat die engele saamkom, man. Dit is nie eens nodig nie. Ja. Ha? Dit is vir my so funny. Hulle kom saam, ek dink hulle kom net om die show te kyk. Dit is rarig net al. Dink rarig net, hulle kom net. Soos, hy gaan, ek wil gaan kyk. Gaan kyk wat gaan nou gebeur. 2 Tessalonisense 2 vers 8 sê, hy gaan die antichrist verslaan deur op hom asem te haal. En deur 'n woord te spreek. Gees, hy gaan eers sy swaard uithaal nie. Kom ons word dit in mond uit. Ja. Die woord van God leer vir ons ook, as jy verder gaan kyk in Openbaring 20, dan sal jy sien dat die antichrist, die profeet en Satan direk in die poel van vuur gegooi word, dat daar nie eers vir hulle oordeel is nie. Hulle gaan nie eers rekenskap gee voor die troon nie. Hulle gaan letterlik net in die poel van vuur gegooi word. So Jesus, ek weet nie of julle nog vrae het rondom dit nie, en ek gaan nou vir hulle gee, hulle kan regtig enigiets nog sê op dit. Maar baie keer, wanneer ons gesels oor die antichrist, eerstens is daar soveel conspiracies oor die antichrist, tweedens is daar soveel mense wat in onwetendheid net rondloop, derdens is daar soveel mense wat in vrees lewe vir die ou. Luister, as jy jou lewe verloor het, waarvoor is jy bang? Om weer jou lewe te verloor, want dan het jy hom nie in die eerste tyd verloor nie.
Seriously, come on. En Jesus kom terug en dan maak hom dood hier op hom asem te haal. Ai, shame, die arme oukie. Kry hom jammer. Dat hy nou dink hy homself kan ophef teenoor wie Jesus is, teenoor God. Ek meen, dit is vir my so interessant, want Openbaring 13 sê ook, dat dit is die draak, duivel, wat hom salf in sy posisie en hom ook sy kragte gee. Dit is vir my so interessant, dat die duivel so vir hom jok, om te dink dat hy Jesus sal kan oorwin, want hy het al getraai en hy het nie reg gekom nie. En hy sê soos, ah, kom ons kyk of een mens het reg kry. Ja, dis dom. hy is een geestelike wese, hy kon het nie reg kry nie, en nou wil hy een mens moet het traai, dis so stupid. Maar hy kry dit reg om daar jou in het in te praat, maat. Jesus, die duivel is een goeie verkoopsman. Yep. Hy is een goeie salesman, weet jy dit? Ek het dit al vir julle gesê, en ek het dit vir oogend vir die gemeente aan de andere kant toe sê, weet jy hoe goeie salesman moet jy wees om mense uit die hemel uit te praat? Wees, denk gauw Jan, met alles binnen in ons, probeer ons daar kom. Wat eigenlijk niet moeilijk is, nee, jy hoef net om te glo, as jy daar dat piks. As ek nou sê probeer, dan klink het of het werk is, sien wat ek sê nie. Maar ons probeer met alles binnen ons daar kom. Hy het recht gekry om ouens wat daar is, wat voor die troon gestaan het, wat om die troon gegaan het en om aan bid het, wat die openbaring het van God, wat ons nog nie eens gesien het nie, hy het recht gekry om 1/3 van hulle uit die hemel uit te praat. Yep. Hy is een goeie salesman hoor. So dis hoekom hy het recht kry om soveel leens vir die antichrist te vertel. Dis hoekom hy het recht kry dat jy soveel leens oor jouself glo, en dat die leens jou gebroken maak. Jesus is soveel net, soveel mooier, soveel krachtiger, soveel meer waardig. Tjus jylle, gaan lees Openbaring 19, vir wie hy is. Jesus het een naam wat net hy ken, ons weet nie eens wat hy naam is nie. Hoe crazy is dit? Dis mind-blowing. Dat hy die naam wat net hy ken, nie as die vader ken die naam nie, as net hy dit ken. Ja. Ja, gaan op. Ek denk die laatste ding wat ek rondom dit wil sê, is juist die stikkie waar Paulus praat, in 2 Thessalonicense 2, waar hy so wat sê dit van vers 1 af, is eindelijk nogal funny. Now brethren, concerning the coming of our Lord Jesus Christ and our gathering together to him, we ask you not to be soon shaken in mind or troubled. Okay? Die rede hoekom hy dit sê is dat ons ouens het gesê dat die oordeel het klaar gebeur. Reg? En so hy is besig om dit aan te spreek. Nou sê hy vir hulle, moenie worry nie, wees rustig. Moenie worry dat Jesus gekom het nie. Hoor hoekom sê hy, moet jy nie worry nie. Moenie worry nie. Nie, dis is, hoor hierso. Dit is funny. Hy sê, ek gaan dit lees. As though the day of Christ had come, let no one deceive you by any means, for that day will not come unless the falling away comes first, and the man of sin is revealed. Hy soos, moet nie worry nie man, die antichrist het toch eens gekom nie. Hy soos, wat? Dis nie een cool manier om my te sê, ek moet nie worry nie. Die een wat allemaal wil doodmaak het nog nie gekom nie, moet nie worry nie, hy is nog nie. Dis rarig een weird manier vir Paulus om hierdie aan te spreek. Maar het sê vir jou iets van die insignificance van die antichrist. In the grand scheme of things. Ons maak een big deal van hom, en hoor my, ek dink is seker goed belangrijk om te verstaan en te weet, maar Paulus gebruik dit as een manier om vir hulle te sê, hulle hoef nie te worry nie. En dan praat hy van die antichrist. En dan hoef jy sê, wees rustig. Okay. We overcome by the blood of the lamb and the word of our testimony. Ons wen aan die einde. Ek weet nie of jy dit weet nie, maar ons wen op die einde. As gevolg van Jesus. So, moet nie bekommerd wees nie, moet nie bang wees nie. As jy bang is vir dit, dan is iemand gee jou vrees vir Jesus. So eenvoudig soos dit. Jy hoef nie bang te wees nie. En Paulus highlight dat juist deur dit te gebruik as een manier om te praat van die antichrist vir jou om nie bang te wees nie. Meestal as ons praat daaroor, dan raak meeste mense uitgeweerd en bang daarvoor. Hy gebruik dit as een bemoediging om te sê, jy hoef nie eens bang te wees nie.